Die woord het vlees geword met die liggaam wat vir hom voorberei was. Die doel van hierdie vleeswoord liggaam was nog altyd van voor die grondlegging van die aarde, dat die vleeswoord liggaam die perfekte versoeningoffer sou wees in die plek van slagoffers, spysoffers, brandoffers en sondeoffers. Die versoeningsoffer van Jesus Christus se vlees het vir ewig en vir altyd die Vader behaag om die wêrelde se verlede, hede en toekomstige generasies in die aardse natuurlike met homself te versoen. Die gemanifesteerde woord Jesus Christus het God as Vader kom openbaar en ons in die offer van homself met God as Vader herenig deur self te word die fasiliteerder, mainframe, katalisator, harde skyf van die hemelse data en dit aan ons weer kom bekendstel. Dis genade, dis liefde, dis goddelik. Dis steeds ons verantwoordelikheid om die gesproke woord asook die gemanifesteerde woord met die geskrewe woord te staaf. Jesus het gesê, daar staan geskrywe. Die gelowiges van Berea in Handelinge 17 het wat gespreek was met die skrifte vergelyk. Hedendaagse gelowiges moet die skrifte as gids gebruik om hedendaagse gesproke en gemanifesteerde woord te ondersoek. Dieselfde Gees was by elke proses betrokke en sal uitsluitlik die Vader se wil alleen bevestig.